Goeiedag, ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle. Ek is vandag bekommerd. Nie oor myself nie, maar oor julle. Jy weet, reg deur 'n jaar sal jy met iemand praat en vir hulle vra hoe gaan dit, dan sal hulle vir jou sê hulle is besig. Hulle is verskriklik besig. Besig met werk, besig met huis, besig met kinders, besig met iets. Altyd besig. Hierdie tyd van die jaar is mense, as jy vir hulle vra hoe gaan dit, sal hulle vir jou sê hulle is moeg. So hulle is of besig of hulle is moeg. En ek wil vandag vir jou sê, dit is oké as jy moeg is. Jy gaan oké wees, jy sal oké wees. Jy weet, ons kyk in Johannes 4 vers 6, het Jesus ook moeg geraak. Daar was die fontein van Jakob, en hy het daar gaan sit, want hy was moeg na die reis gewees. En as jy kyk na Matteus 8 vers 24 ook, sê dit vir jou dat, jy weet, daar was die storm op die see gewees. En die storm was van die aard dat die golwe hoër is as die skuit. En Jesus het geslaap in hierdie storm. Kan jy glo, in hierdie storm slaap hy. En sodoende het die disippels hom wakker gemaak en vir hom gesê, Here, red ons, ons vergaan. En Jesus het vir hulle gesê, waarom is julle bang, klein gelowiges? Nou kan jy jouself indink hierdie golwe wat jy moet opkyk na. En Jesus slaap. Is dit nie verskriklik dat in hierdie storms waardeur ons so gaan, raak ons paniekbevange? Jy hoor baie keer mense sê, ek weet nie hoe ek deur hierdie maand gaan kom. Hulle vrees, wanneer hulle moet gaan vir interview, dan raak hulle bang. En in hierdie storm waarin Jesus is, slaap hy. En dan wil ek jou vandag vra, waar is jou geloof? Wat is jou geloof? In watter toestand is jou geloof? En as jy teruggaan na die boek van Daniël toe, almal ken die verhaal van Daniël, amen. En ons sal jy sien, waar die koning vir Daniël in die leeukuil gegooi het, het hy die oggend vroeg, het hy na Daniël toe gegaan en het bedroewe vir Daniël gevra, het jou God, jou lewende God wat jy dien, het hy jou beskerm teen die leeu's? En Daniël het vir hom gesê dat God 'n engel gestuur het om die leeu's om die monde van die leeu's te sluit en om geen leed aan te doen nie. En nou wil ek vir jou vra, dat hierdie storm waarin jy is, hierdie situasie, hierdie beproewing waardeur jy gaan, wat is jou gelooftoestand? Het jy die geloof van Daniël om te weet, my God is in beheer, om te rus in hierdie storm waardeur jy gaan, en te weet, God is steeds in beheer? Hoe ongelooflik is dit nie? En ek wil ook vir jou sê dat,